Wedstryd behartig, afskop. Daar na die oorkantste paviljoen toe. Kommentators hier sit hier so op die hoofpaviljoen kant van die veld. Daar so groot nommer 5 Slot van Monas wat daai bal daar inneem, Hanko van Gelen. Maar die eerste strafskop vir die wedstryd, die gaan aan Monument. Ons kyk daai man daar in die 3 trui, Ben van Wyk. Einste daar so agste man Reino van der Westhuizen wat die bal daar in beheer neem, maar hy gaan nêrens heen nie. Kort en kragtig ingeneem, Jandre Ehlers. Monument Hoërskool eerste sarsie van hierdie kragmeting. Bal in hand. En dan 'n pragtige gat wat daar geslaan word. Wat daar nader gestap kom weer 'n keer aan die agterkant, goed gerank. Weer 'n keer daai man Roche Botha wat pragtig gerank het daar vir Monas. En dan Monas wat nou daar kop insteek, stadig maar seker wat hulle vorentoe beweeg. Noble, hy wag, kyk, oorweeg sy opsies. Dan kry hy hom weer 'n keer uit, weer 'n keer 'n pragtige lyn vir die tweede keer in 3 minute. En ek glo vir my, ek dink nie Koerie gaan fout maak met hierdie ene nie, maak ook nie. Telbord wat opskuif na 12 punte teenoor 0. Monument afgeneem, Gerritsen, agste man van Waterkloof, ook vir die Blou Bulle diens gedoen by die Kruiwenweek deur die loop van hierdie jaar. Marcel Tjakos, kort vinnige hande, man wat daar so die bal so klein bietjie van sy voete af kry. Teruggedryf daar so Stefan Pieterse. En dan is dit Waterkloof. Pragtige rugby. Hulle lywe beskerm natuurlik volgende week. Beide hierdie spanne alreeds in die semifinale van die Verseker Noordvaal kompetisie. Deur die hande van Derksen. Pieters, hy is vorige keer teruggedra. Kom baie, baie naby aan die doellyn van Monas. Tjakos speel hom wyd. Ben Steyn teen die grein. Van agteraf ingekatrol. Hierso is geleentheid. Jacques Jansen van Rensburg. Witbulle verdedig vir al wat hulle werd is. Dievenage kry die bal in die verdediger gelyktydig. Goeie werk deur Sian Kube. Oopkant flank daarso van Monas om op daai bal toe te sak. Weer 'n keer klein kantjie Pretorius. En dan is dit heel agter van Waterkloof, Alexander Griesel. Kyk links, kyk regs, dan speel hulle hom tog daar na die oorkant toe. Weer 'n keer ingeneem Hanko van Gelen. Maar die bal wat daar verloor word. En dit is Waterkloof wat hierdie bal baie ver veld afskop. Geleentheid, wat doen Monas met hierdie ene? Grond toe, ondersteunende spelers onmiddellik by vir Monas. Dexter Changwa werk daar grond toe nog steeds. Monument met bal in hand. Noble blitsig daar agter die losgemale loskramme. En dan einste Noble. Morney Noble. Skare, die vertel vir jou, daai bal is tussen die mikke deur. Lynregters wat dit beaam. Gaan grond toe 5 meter vanaf die doellyn. Maar goeie omkeer besit deur Sian Kube vir Monas. Noble skop wat dalk nie heeltemal gegaan het waar hy gehoop het hy moet gaan nie. En dan word die bal, dan hop die bal nog ook. Ben Steyn word daar plat gery deur die verdedigers van Monas. Nog steeds Waterkloof met bal in hand, geleentheid. Oorslaan aangee, hierso is 'n geleentheid vir Waterkloof. Jacques Jansen van Rensburg, linkervleuel van Waterkloof wat goed afrond. Alexander Griesel, hy gaan daar grond toe. Spasie is oor daar aan die buitekant as hulle hierdie bal kan wyd speel. Binneveld, Dievenage gaan grond toe onmiddellik. Jacobs wat by is. Hakker van Waterkloof kry hom daar oor die kop gelig. Spasie aan die buitekant, Jacques Janse van Rensburg en Jacques Janse van Rensburg, sy tweede drie in soveel minute. Die skerpskutter, kom ons kyk wat maak hy met hierdie ene. En hierdie keer maak hy geen fout nie, die 2 punte wat bykom. En Waterkloof wat die voortou neem, 24 punte teenoor 19. Griesel, baie goeie uitvoer van die reëls om eers die bal te los voordat hy opstaan. Pieters, hy vorder nog so 2-3 meter. En dan so amper Blessing Monareng wat daai bal daar so probeer onderskep. So klein bietjie basketbal, Meyer Pretorius. En dit is nog steeds Pretorius. En dit wys vir jou, Meyer Pretorius, kaptein van Waterkloof. Skop wat daar deur die pale gelig word. Telbord wat aanskuif, 31 punte teenoor 19. Monument bal in hand, hulle sal bitter graag wil punte aanteken. Hier kort voor halftyd. Verdediging van Waterkloof, die hou Monument. Hulle kort punte en hulle kort dit nou. Is daai bal in die lug gehou? Nog steeds beskikbaar vir Monies. En dan is dit Monas. Monas wat nog 'n 3 druk. Currie, hy stuur hom tussen die mikke deur. Pragtige kameraskoot hier van die kommentaarhokkie af. Bal wat tussen die pale deur is. Monas met die telling 31-26. Verskriklik baie rugby wat nog gespeel moet word. En ek glo vir my as ek vir jou sê, hierdie spanne, hulle is besig om die mense baie, baie waarde vir hulle geld te gee. En dan daar so die fout wat begaan word. Geleenthede en punte omskep het. En op die ou end Monument Hoërskool wat op die ou end laaste weer keer 3 gaan druk het vir 'n telling van 31-26. Maar nou eers daar so voorspelers van Waterkloof baie naby aan die doellyn van Monument. Kan hulle daai bal op die grond kry? Kry dit dan ook reg? En dit is die hakker van Waterkloof. Goeie beweging op die grond daar deur Waterkloof. Uitstekende werk. Derksen, hy gaan grond toe in die middelveld. Waterkloof, vinnige bal. Skutte. Gekry, dit lyk vir my dis die 8ste man, Almero Gerritsen. Goed gerank deur Monument, pragtige lyn, goed gehardloop Elers. Voorvoetbal vir Monas, hier's moeilikheid, 8ste man van Monas, kaptein van Monas, Reynou van der Westhuizen. Ivan Smit aan die kant van Waterkloof neer de Wet Terblanche. Baie gaan afhang van die fiksheid vlakke van hierdie spelers. Elers, daai man in die 12 trui, hy's 'n masjien. Skeidsregter wat verduidelik, die agterspelers van Waterkloof was omkant. Noble, vinnige tikskoppie weer 'n keer. Verdediging van Waterkloof. Aanvalwerk deur Monas, dit is desperaat op hierdie stadium aan beide kante. Dan is daar twee spelers wat daar in mekaar in vashardloop. Stewige skram Noble, hy sling hom uit na die buitekant toe. En dan is daar 'n man deur 'n gaping. Daar's 'n man deur 'n gaping. Plat gery, desperate verdediging. En dit is Monument Hoërskool wat hierdie wedstryd gaan wen. Reg aan die einde met sekondes oor op die horlosie. Hoërskool Monument wat hierdie wedstryd gaan wen in 'n laaste desperate poging. Kry hulle dit reg?